Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na die differentiasiereëls. Ons gaan kyk na goedjies wat ons voor moet oplet wanneer ons met differentiasie werk. Differentiasie hoort in graad 12 en ouer. Dan gaan ons so vier goedjies kyk, twee van ons eintlik dieselfde. Hulle sê eers, kom ons maak die uitdrukkings of die vergelyking eers mooi. Dis net te verstaan wat ek bedoel. Kyk na die skryfwyses wat differentiasie voorstel, daar is so 3 of 4 van hulle. En dan kyk na die spesiale skryfwerk wat binne in die som gaan voorkom. Ek het hierdie twee kan so aan mekaar koppel waar ons die som moet mooi maak. En dan moet jy onthou met differentiasie, jy gaan die ding in die lug maal met die ding voor minus 1 in die lug. Ons los hierdie nommer 4 eers heeltemal uit en ons gaan eers begin met hierdie 1 en 3. Maak die uitdrukking of die vergelyking eers mooi. Ek het nou 'n hele klomp van hierdie uitdrukkings gevat en om vir jou te wys hoe ons hulle kan mooi maak voor ons gaan differensieer. Hier het ons ons eerste een, ons het x kwadraat op 3. Jy moet dit eers gaan skryf as 'n derde x kwadraat. Hier is so 'n klomp spesiale gevalletjies, so skryf hulle maar af, sit hulle op 'n stuk papier en maak seker jy verstaan hulle. Die volgende een sê 2 op x tot die mag 3. Om hom mooi te maak, gebruik ek my eksponentwette en ek skryf hom as 2x tot die mag min 3. Onthou, ek is nie besig om hierdie uitdrukkings te differensieer nie, ek is net besig om hulle eers mooi te maak. So hierdie een gaan ek die x hier onder uithaal en hy gaan x tot die mag min 3 word met 2/3 voor. Hierdie een gaan ek hierdie hele 2x uithaal en hom hier langs die kant skryf met 'n negatiewe eksponent en hom dan verder vereenvoudig tot hy so lyk, word baie selde gebruik, maar jy moet hom nog steeds hierdie verstaan waar ons soontoe moet gaan. Hierdie twee het nou met wortels te doen. Kom ons kyk hoe gaan ons hulle mooi maak. Ek skryf eers daai wortel in eksponensiële vorm en dan haal ek hierdie x hier onder uit. Moenie skrik vir hierdie een nie, so hierdie een moet jy eers so kan skryf voor jy hom kan differensieer. Kom ons vat hierdie een. Ek hou daarvan om hom op te breek in 'n maalsommetjie. Hierdie is dieselfde as daai en nou wil ek van hierdie wortel by die x ontslaa raak. Dan sal hy so lyk en nou kan ek hom differensieer. Hier is nog 'n wortel wat ons eers moet gaan mooi maak. Hierdie vierkantswortel sal 'n half met 'n hakie kry en as ons daai 3 met die half maal, dan kry ons x tot die mag 3 op 2. Nou is hy reg om hier gewerk te word. Hierdie een het vir ons 3 terme op 1 term. Ons gaan hierdie t in hom, hom en hom indeel. Ons het dit in graad 9 geleer, maar nie baie goed genoeg doen nie, so ons gaan dit nou weer doen. Ek stel maar voor dat jy skryf t onder daai t tot die mag 3, t onder daai minus t kwadraat en daai t onder daai plus 1. Dan vereenvoudig ons hierdie. En dan as jy hom so skryf, is hy nou mooi en reg om gedifferensieer te word. Ek aanvaar nou dat die goed wat ek hier omkring het in blou, dat jy hulle kan mooi maak. Stop asseblief die video en kyk of jy verstaan wat ons gedoen het. Nou gaan ons kyk na die skryfwerk van differentiasie. Nie daai sommetjies wat ons nou geskryf het nie, so ek kan vir my hierdie som gee. Ek het hier 5 goed vir jou verduidelik, jy sien net 4. Hulle kan vir ons sê, differensieer hierdie ding. Of hulle kan skryf, bepaal p aksent van x as en of my hierdie som gee. Dan sal ek die volgende doen. Die eerste ding wat ons doen is ons maak hom mooi, hy is reeds mooi. Nou skryf ons p aksent van x is 2x. Nou doen ons hierdie laaste stappie. Ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug. So jy vat daai ding in die lug by die x, wat 2 is, maal hom met die 1 wat voor is 2, en minus 1 in die lug. So dis waar daai 2x tot die mag 1 vandaan kom. As daar nie 'n x by 'n getal staan nie, gooi ons net daai deel weg. Want die eerste afgeleide van minus 3 is 0. Hier is nou nog een, hulle sê bepaal d van y op d van x, as, en dan skryf hulle hierdie ding nou 'n bietjie anderste. Y is gelyk aan x kwadraat min 3. Kom ons kyk wat gaan ons nou doen. Ons gaan hom eers mooi maak, maar hy is reeds mooi. Dan vat ons die ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug. So ons vat daai 2, maal hom met die 1 hier voor, is 2, x en minus 1 in die lug. So die antwoord is 2x, maar kyk die verskillende skryfwyses. Nou kan hulle vir my sê, vind d van dx as x kwadraat min 3. Ons maak hom eers mooi, hy is klaar mooi. Dan skryf ek d op d van x is gelyk aan 2x. Ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug. Selfde vraag op 'n ander manier, dan skryf d van x van hierdie ding wat ons uitwerk, hy is klaar mooi. Hier skryf ons net dadelik is gelyk aan en 2x. So hier het ek 5 maniere om die som te doen. Een is nie geskryf nie, hulle kan net vir my gesê differensieer hierdie ding, ek het die woord differensieer gebruik. Of hulle kan skryf vind hierdie ou van hierdie ou, of die ou van hierdie ou, die ou van hierdie ou, of die ou hier. Dis die verskillende skryfwyses, daar is nog, maar dis die 5 hoofskryfwyses van differensiasie. Kom ons doen gou 4 sommetjies saam. Hulle sê differensieer die volgende. So hulle gee my f van x is gelyk aan. Nou moet ek hom eers mooi maak. Ek maal hierdie hakies uit en maak hom eers mooi. Dan gebruik ek hierdie skryfwyse. Dan vat ek die ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug. 2 maal 4 is 8, 2 minus 1 is 1. Dan vat ons die 1 by die x in die lug hier, maal hom met die minus 12 voor, geef my minus 12 en minus 1 in die lug. En 9 gedifferensieer is net 0. So dis die Antwoord. Nou moet ek hierdie een differensieer. Ons maak hom eers mooi. Ek weet hier's niks wat mooi lyk hier vir baie mense nie, maar jy moet maar gaan kyk wat ek vir jou in die begin geleer het. Nou gebruik ons hierdie skryfwerk, d van y op d van x is gelyk aan, vir daai ding in die lig, minus 3 op 2, maal hom met die derde, ek het dit vir ons hier uitgeskryf, en dan minus ons 1 daar in die lig. Dan sal dit ons finale antwoord wees, maar baie keer wil hulle hê ons moet die antwoord met positiewe eksponente gaan skryf. Dan gaan jy nog een stap aan, dan vat jy net daai x wat met sy negatiewe eksponent, jy skryf hom net onder, x tot die mag 5 op 2 onder die lyn. Nou gaan ons hierdie een doen, ons gaan hom eers mooi maak. Kyk na die skryfwerk, ons skryf eers daai 2x onder elkeen van hulle in. Dan vereenvoudig ons die drie terme apart. Dan differensieer ek die ding in die lig, is 'n enetjie hier bo by die x, maal hom met die half, gee my 'n half. Daai half val weg, want sy gedifferensieer sal vir ons 0 gee. En daai min 1 in die lig maal die min 2 gee vir my plus 2x minus 1 in die lig. As jy hom dan met positiewe eksponente moet afeindig, dan sal die som finaal so lyk. Laaste enetjie van hierdie video, ons moet f van x is gelyk aan 5 differensieer. Hier is nou nie belangrik nie. Gedifferensieer is hy 0, want hier staan eintlik geskryf y is gelyk aan 5. Y is gelyk aan 5 is daai swart lyn wat jy sal sien op 'n kartesiese vlak en sy helling is 0. Nie belangrik hoekom dit alles is nie. Stop asseblief die video en kry jou kop om hierdie 4 sommetjies. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien jy 'n probleem vasloop, 'n wiskundige probleem op skoolvlak wat jy nie kan doen nie, kan jy die probleem vir ons met 'n duidelike WhatsApp foto aanstuur na hierdie nommer toe. Dan ons dit vir jou probeer oplos en so gou as moontlik vir jou 'n antwoord verniet terugstuur. Geniet die wiskunde.